Hallo julle, nou hierdie video is especially vir die dames wat op hulle weight loss journey is of som van julle wat wil tone. Baie van julle het my ge-DM watter produkte gebruik ek, so ek is net hier om vir julle te plug. So let's go. So dames, maak seker jy invest in 'n baie goeie whey protein. Die whey protein wat ek hier het, is die Glute Whey Protein for Her. Ek het baie goeie reviews gehoor van haar en ek ken mense wat alreeds vir haar gebruik het en hulle sê dit is 'n 10 uit 10 uit. Dan ook net dames, 'n mens kry different tipe protein shakes. So ek gebruik die whey protein shake, want sy het vir my gehelp met die weight loss journey en sy help baie met die toning, want sy het al die proteïen in wat 'n mens nodig het, especially om te tone. Dit is die vanilla ice cream flavor. Ek gaan definitief vir julle 'n review gee van hoe sy proe. Dan het sy ook 'n 5 gram collagen in wat baie goed is vir jou hare, vir jou vel en vir jou nails. En dit is dit wat ek gebruik op my journey. Besides my greens wat ek wel vir julle gesê het, ek gedrink my greens en dan drink ek my protein shake en ek eet my gummies ook, die apple cider vinegar gummies. That's about it. Vir my ook die collagen glow gekry van Glute. Sy het ook 'n 5 gram collagen in, so as ek geweet het die whey protein het collagen alreeds in, dan sou ek nog nie dit vir my gekoop het nie. Maar sy is nou hier, so ek gaan maar nou vir haar gebruik. Last but not least, but baie belangrik. Dit baat nie jy gebruik al hierdie produkte, dan eet jy nie reg nie. Of jy drink jy jou 2 tot 3 liters water 'n dag nie. Ek leer op my weight loss journey en my toning journey dat 80% van my weight loss is wat ek eet en wat ek drink. 20% is in die gym. Of sê maar 30% is in die gym. So, eet jou vleise, eet jou hoenders, eet jou visse, eet jou groente, eet jou beans, eet jou bruinrys en moet nie min eet nie, want mense dink as hulle min eet, dan gaan hulle gouer weight verloor. Dit werk nie so nie. Pak jou bord vol gesonde kos. Dit is my tip wat ek vir julle kan gee. Anyways, julle moet 'n mooi aand hê en onthou, ons dra mekaar. Mwah!